my baie spesiaal, want dit is een geleentheid om weer by die Here uit te kom, buiten om elke dag te proberen om by hom uit te kom. Ek het net vir die Here gevra vir vrede, wys my net daar se pad, wys my net, ek gaan nie sonder werk sit nie. Waar deur lent het ek half in Jesus se skoene gestaan en gesien hoe hy dit sien in plaas van hoe ons hom sien. Dit het ek vir die eerste keer besef in my eie lewe. Selfs al het jy dalk nie iets drasties nodig soos ek nodig gehad het nie, daar is altyd geleentheid vir hom om vir jou te kom om self reveal en vir jou 'n hele nuwe wêreld te kan kom oopmaak. Ek dink mens lees die storie van Jesus, maar jy lees dit vanuit 'n comfort zone uit. Lent het vir my Jesus se menslikheid uitgebring. Ek het begin besef hoe dit moes gewees het vir Jesus om 'n mens te wees, want ons is, of at least ek was baie keer geneig gewees om Jesus altyd net as, jy weet, op 'n troon te sien, of as 'n goddelike figuur. En skielik besef ek hoeveel dinge Jesus moes ontbeer en dat hy uiteindelik moes afstand doen van alles. Hy moes op die einde afstand doen van sy lewe. Want dis toch waar die lentreis heen gaan. God is nie meer net 'n krag of 'n energie nie. Hy is 'n mens. Ek kan in sy gesig kyk en dit op sigself is baie transformerend. En dit laat my gekoester en veilig voel. Die lentreis en soos ek dit noem die my woestynpad met Jesus, is maar 'n klein stukkie van my groot storie. En ek is ongelooflik dankbaar dat ek hierdie pad kon stap en vir wat die Here vir my kom doen het. Dit is onbeskryflik om dit in woorde te weergee. Toe ek met lent begin het, het ek die Here vir groot dinge vertrou, want ek kon nie meer nie en ek het vir die Here gesê ek het nou genoeg gehad en ek gaan hom nou vertrou om vir my deur te kom. So dit was 'n baie groot stap om die Here absoluut te vertrou vir iets groters en iets beters. Ek sien ongelooflik uit om hierdie jaar weer die lentreis aan te pak en hierdie jaar kyk ek terug met dankbaarheid. Dankie Werner, is altyd lekker om op hierdie manier deel te wees van die belewenis en welkom ook aan elkeen wat dalk die eerste keer hier by Mosaïek is. Welkom ook aan die leerders en die ouers van Grey College wat vandag hier so by ons kuier. Julle is so welkom by ons. Ek weet nie of jy die storie al gehoor het van die vrou wat so 'n paar jaar gelede ook op die lentreis was nie. Sy het besluit sy gaan vir die 40 dae koek opgee. Gaan nie koek eet nie. Maar hier by dag 30 raak dit bietjie moeilik. En sy begin met die Here onderhandel en te gesels. En sy sê, Here, as dit U wil is, wat ek nou moet besluit om 'n stuk koek vandag te eet, dan vra ek dat U 'n parkeerspasie vir my sal gee reg voor die winkelsentrum. Nee, sal dit nie glo nie. Na die 10de keer wat sy omgery het, is daar wragtig 'n oop spasie. Ons maak baie keer so met ons besluite in die lewe. En ons almal het elke dag keuses wat ons moet uitoefen. Party is groot en moeiliker as ander. Dit beïnvloed ons lewens, ons toekoms, ons besighede, ons finansies, ons verhoudings. Ander is nie so groot nie, maar wel belangrik. Wat doen ek met my lewe? Hoe spandeer ek my tyd? Wat moet ek vandag doen en wat kan wag vir môre? Ons word die mense wat ons is as gevolg van die besluite wat ons neem. Maar die goeie nuus is dat die Here ons lei in elke besluit van ons lewe. God gee om oor jou besluite. Ons weet dalk nie wat die gevolge gaan wees of wat die regte besluit is om altyd te maak nie, maar die Here sê ek is jou leidsman. En met my gees sal ek jou lei. Ek dink baie van ons lewe met 'n idee of 'n persepsie of 'n verwagting oor die leiding van die Gees. Ek self het groot geword en het vir 'n baie lang tyd gedink en geleef met die verwagting dat as die Gees my gaan lei en as ek volg,
dan gaan het altijd wees na dinge wat lekker is en wonderlik is en mooi is. Maar hoe ouder ek word, hoe meer besef ek dat die Gees my ook lei om die realiteit van die lewe te konfronteer. Die seerplekke, die pynplekke, die moeilike plekke. Dit is nie altyd lekker as die Gees ons lei nie. Ons sien vandag in die skrifgedeelte hoe die Gees Jesus lei en hy lei hom na die wildernis toe. En op die ou einde lei hy hom na die kruis toe. Dikwels, wanneer die Gees ons lei, dan vat hy ons die wildernis in. Hoekom? Want wanneer ek ja sê vir God se wil, wanneer ek ja sê om hom te volg, kos het my gewoonlik iets. Ek moet 'n prys betaal, ek moet die prys betaal van wat my wil is, my ego is, wat my valse self wil hê. Ken jy daai wildernis? Waar het jou iets kos? Waar jy weet dat jy weet, hierdie is die regte besluit om te neem. Hierdie is wat God wil hê ek moet doen, maar dit gaan iets kos. Jy is in die wildernis, soos in 'n verhouding. Jy moet 'n besluit neem oor die toekoms hiervan. Dit gaan nie maklik wees nie, dit gaan hierdie party en my en dalk nog 'n paar mense affekteer, maar ek weet dat dit reg is, dis vir my moeilik, dis wat God van my vra, dis waarheen hy my lei, ek is in die wildernis. Of as jy 'n besluit moet neem oor die toekoms van jou besigheid, en jy weet, dit gaan so 'n effek hê op die werknemers wat by jou is. En jy weet, enige manier hoe jy dit benader en na dit kyk, gaan dit jou iets kos. Maar die Gees lei jou na die wildernis en jy volg. En jy volg met vertroue en geloof en hoop en jy weet dat hy jou sal aanhou lei en dat hy vir jou deure sal oopmaak. Ek gesels in die week met 'n vriend wat ook op hierdie jaar se lentreis is. En ons deel met mekaar oor wat is die wilderniservarings op die oomblik vir ons. En hy sê, hoe meer ek gedink het aan hierdie tema van die lentreis die jaar die wildernis, hoe meer weerstand het ek in my. Ek wil nie soontoe gaan nie. Maar toe ek met God begin praat oor hierdie weerstand, hierdie beweging binne in my, toe besef ek, ek is reeds daar. Ek is in 'n wildernis, want ek weet God is besig om iets in my lewe te doen, en ek volg hom, maar ek weet nie presies wat nie. Ek is in die woestyn, en ek wag op hom om my te lei. 'N ander verwagting waarmee ons leef, of 'n persepsie is dat God 'n bloudruk van ons lewe het, 'n blueprint. Hy het alles al uitgewerk en hy sit so half daar een kant en kyk of ons reg gaan besluit sodat al die kolletjies bymekaar gaan kom. Maar onthou jy die eerste 3 hoofstukke van Genesis? Hoe God ons maak om te kan besluit. Hoe hy ons nooi om te kies om die lewe en die wêreld saam met hom te vorm. Die enigste voorwaarde is moenie sy rol probeer oorneem nie. Hy gee ons 'n vryheid om te mag kies. Hy wil hê ons moet besluite neem. En wanneer ons leef met hierdie idee of verwagting dat dit soos 'n bloudruk is, dan bring dit groot angs en vrees en onsekerheid in ons lewe en ons ondermyn hierdie geskenk van vryheid wat aan ons gegee is. Dis my altyd soos 'n ouer-kind verhouding. 'N ouer wil soms hê hulle kind moet kies wat hulle wil hê. Ek onthou ek 'n paar jaar gelede 'n nuwe kar moet koop. En ek vra my pa om saam met my te gaan, want ek weet bitter min van karre. En ons gaan so saam van motorhandelaar na motorhandelaar. En die aand sit ons in die sitkamer. En ek sê, "Dera, wat se een moet ek kies?" Hy sê, "My pop, hierdie een wat jy wil hê. Kies wat jy wil hê." God wil hê jy moet kies. Hy gee vir jou die vryheid, jy mag maar. Nou ek wil by sê, daar is soms 'n wildernis in ons lewe,
wat ons kies wat nie van die Gees af is nie. Vanuit ons selfsug en ons ego, ons gedrevenheid, kies ons dinge wat ons daar plaas. En ons kies amper aspres die pijn en die leiding en die seer. Ons raak een slagoffer van ons omstandighede en ons keuses, want ons kan nie verantwoordelikheid daarvoor neem nie. Die sielkundige Jung sê, neurosis is the substitute for legitimate suffering. So daar is een neurose wat jy self veroorsaak. Daar is een wildernis wat jy self veroorsaak, maar daar is ook een wildernis waarna toe jy gelei word en wat jy moet vat. So hoe weet ek wanneer het die Gees is wat my lei? In die week met my voorbereiding gesels ek met iemand. Hy wou nie gehad het, ek moet sy naam noem nie, maar eintlik wil hy ek moet leidrade gee van wie hy is, want jy gaan nou agterkom met die storie hoekom. Maar ek dink julle ken hom goed genoeg om te gaan weet wie hy is. Hy vertel vir my hoe hy nie een keer nie, nie twee keer nie, 'n paar keer 'n skip moes deur een van die gevaarlikste passe in die land gestuur het. Deur die Heads by Knysna. Dis lewensgevaarlik. En hy sê vir my dat wanneer hy dit doen, is daar hierdie riglyn om te kyk na drie ligte, drie bakens wat in lyn moet wees. As een van daardie ligte nie in lyn is nie, en jy slaan in daai waters in, dan is jy van koers af en is lewensgevaarlik, jy gaan doodgaan. So kyk altyd na hierdie drie ligte, laat hulle in lyn is. En het was my so 'n mooi beeld van die riglyne wat God eintlik vir ons skenk en gee in ons lewe, om te onderskei, om met wysheid en insig te werk gegaan rondom die leiding van die Gees. Hoe weet ek? Hy lei my. So drie bakens, of drie ligte wat jy in lyn kan kry. Die eerste ene is die skrif. God praat met ons deur sy woord. Ons sien hoe hy Jesus lei deur die woord. En hy lei ons vandag nog so. So hoe lees jy? Wat lees jy op die oomblik in die Bybel? Het jy 'n plan? Hoe doen jy dit? Wat is jou verhouding met die Bybel? Ek dink, party van ons, ek was al daar, kom op 'n plek en dan dink jy, dit werk eintlik nie vir my nie. Ek het dit nou al probeer en ek dink dit is as gevolg van die aard van ons verhouding daarmee. Vir sommige is dit soos 'n inligtingboek of 'n inligtingstuk, 'n koerantberig. Ek scan hom net so die koerant deur en dan soek ek wat is van toepassing op my lewe of wat interesseer my en dan lees ek nou so 'n bietjie daar. Of ons sien dit soos 'n toerboek, Bybel bingo. Ek het 'n groot besluit wat ek moet maak, asseblief Here, maak hom oop, lees. Ag, dankie tog. Dit het daarom iets in verband met waar ek myself bevind. Maar die uitnodiging is om tyd te spandeer met die woord van God. Die wêreld van die Bybel en hoe om die Bybel in jou lewe te gebruik is groot. Maar die leiding van die Gees kom nie net uit Bybelstudies en uit groot slim denke uit nie. Nee, die leiding kom wanneer ek tyd spandeer met die woorde van God. Dis lewend, die woord raak lewend, dit vorm my, dit hou verband met my situasie. So wat doen ek? Ek gaan aan met my normale leesprogram. Lees jou Bybel, lees dit of het is in jou dagstukkies, of het is in 'n preek wat jy luister op pad werk toe of kerk toe, of jy 'n Bybelstudieplan het wat jy volg, gebruik dit, spandeer tyd met God se woord. Hy kan en hy wil so na jou toe kom om jou te lei. As jy nie weet waarom te begin nie, begin altyd eerste by Jesus. Gaan lees oor sy lewe, die evangelies, die eerste vier boeke van die Nuwe Testament. Kyk hoe het hy dit gedoen, kyk hoe het hy geleef. Kyk hoe het hy besluite gemaak, kyk hoe het hy gevolg en gereageer as die Gees hom gelei het. En kom met 'n ingesteldheid, Here, ek wil u deel maak van hierdie besluitnemingsproses. Ek is dalk nie seker wat om te kies nie, is hierdie twee groot goeders, maar ek wil vir u nou sê, ek wil doen wat u wil hê. Dis vir my die belangrikste. So wys vir my, Here,
Wys my wat U my na toe nooi en hoe die Gees nou beweeg. Dieselfde Gees wat die woord geïnspireer het, is die Gees wat in jou is, wat jou inspireer en lei soos jy lees. Lees het aandagtig en stadig. Kyk wat se woord, of wat se frase, of wat se idee spring uit, trek jou aandag, sien jy raak. En ook aan die ander kant, die woorde of die frases of die idees wat jy dink, ek voel nie lekker oor hierdie ding nie. Is dit regtig wat hier gebeur het? Dit trek jou aandag. Vat dit. Loop met dit. Bepeins dit. Maak dit deel van jou lewe en jou gesprekke met God. En jy gaan sien hoe die Gees beweeg en dit van toepassing maak op jou situasie. In Lukas 24 kom die Emmausgangers en hulle sê, was ons harte nie brandend toe hy die skrif vir ons uitgelê het nie. En is die tweede baken, jou binnenwereld. Let op die bewegings van jou binneste. Waarvoor en waaroor brand jou hart? Wat begeer jy? Let op wat's op die oppervlakte, maar gaan dan dieper. Wat is die wortel van hierdie ding wat ek graag wil hê in hierdie besluit? En dan, waaroor en waarvoor brand God se hart? En hoe kom hierdie by mekaar? Kyk wat sê Paulus in Filippense. Hy sê, dit is God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaag. Die plek waar my wil en sy wil by mekaar kom, my dun spasie. En waar ek agterkom, my diepste begeerte is eintlik God self. Wat U wil, wil ek hê. Paulus skryf op 'n ander plek en hy sê, dis asof die vrede van God oor jou sal kom, 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dit sit in jou diepste binneste, jy het 'n rustigheid oor wat aan die gang is, al bevind jy jouself in die wildernis, al lyk jou omstandighede hoe, jy weet, dat jy weet, dat jy weet, all shall be well, alles gaan okay wees. Wanneer jy met 'n rusteloosheid en 'n onrustigheid loop, wanneer jy 'n besluit neem, wanneer jy onseker voel of hierdie wil van God by hierdie begeertes van my hart by mekaar kom, is dit selde dat dit die Gees is wat jou lei. Wakker te word vir wat in my binnenwereld aan die gang is. Met God daaroor te praat. Ek gesels nou die dag met iemand wat ons kom sien wat gediagnoseer is. En is nie goeie nuus nie. En die persoon is onseker, want dadelik kan die persoon sien hoe die dinamiek van hulle huwelik verander. Dit gaan moeilik wees. Die kinders trek swaar, finansieel is hulle onseker oor hoe gaan hulle deur hierdie ding kom. En ek vra die persoon, sê vir my, wat is jou behoud in die tyd? Hoe doen jy dit? En hulle sê vir my, ek weet net, ek het nie woorde nie, maar ek weet dat ek weet, alles gaan okay wees. Ek het groot geloof en ek het vertroue. God gaan my lei. Of dit gaan sleg eindig en of dit gaan goed eindig. Of dit gaan wees dat ek gaan gesond word en of dit gaan beteken dat ek nie gaan gesond word nie. Ek weet dit gaan okay wees. En na daardie gesprek, toe ek die middag huis toe gaan, toe besef ek, dis ons derde baken, is ander. Om met iemand te kan deel, wat die groot besluite is, wat jy nou op die oomblik moet maak. Om met iemand te kan praat, oor die begeerte na God se wil. Jy sien, want God kom ook na ons toe, deur ander stemme. Deur die mense wat vir ons bevestig, oor die, wow, ek sien dit ook raak. Weet jy dat God dit en dit en dit vir jou in gedagte het? Mense en stemme wat jou kan bemoedig en jou kan ondersteun wanneer daar die wildernistyd so lank aanhou. Dit is min dat die Heilige Gees ons lei net op ons eie.
in ons boksie. Hy lei ons deur ons begeertes en ons denke, maar hy lei ons ook deur die mense wat ons lewe met ons deel. So praat met iemand. Dalk is jy hier en jy dink, ek het nie eintlik iemand om mee te gesels nie, of ek weet nie met wie om te praat nie. Dan is dit goed dalk om iemand bietjie wyer verder van jou lewe af te kry. 'N terapeut, 'n life coach, 'n geestelike begeleier wat saam met jou kyk, waarmee is God op die oomblik besig? En so saam te ontdek en die bakens in lyn te kry sodat jy die besluit kan neem met onderskeiding en wysheid. Ek sluit af. En ek weet dat hier mense vandag hier is, dat jy dalk hier is en jy weet, ek het verkeerde besluite gemaak. Ek is in hierdie wildernis want ek het verkeerd gekies. Vir jou wil ek vandag sê, God is groter as enige besluit. Jou verkeerde besluite gaan hom nie oorwin nie. Hy gaan jou nie langs die pad los nie. Hy gaan jou aanhou lei. Ja, hy lei ons na die wildernis, maar hy lei ons ook in daardie wildernis. Dalk is jy op 'n plek waar jou verhouding met een van die bakens net nie lekker is nie en jy weet nie wat, waar of hoe nie. Maak 'n afspraak. Kom praat met ons. Hier is mense op ons span wat opgelei is om saam met jou te onderskei wat God besig is om te doen in jou lewe en waarheen en hoe die Gees besig is om jou te lei. Ons hoef dit nie alleen te doen nie. En ons moet dit nie alleen doen nie. Hy's met ons en hy gee vir ons mekaar. Kom ons bid saam, Here. Baie dankie dat U na ons lewens toe kom. Op verskillende maniere, maar dat U omgee oor ons. Dat U aandag skenk aan die besluite wat ons moet neem oor ons lewens. En ons wil ons lewens draai, Here, na U wil. En vir U vra om vir ons te lei deur die Gees. Ek bid vir elke persoon hier vandag wat voel dat hulle nie U stem kan hoor nie. Wat voel dat hulle nie U Gees kan ervaar waar hulle self nou bevind nie. Kom o Skepper Gees. Kom bemoedig, kom versterk, kom gee wysheid soos wat U gemaak het. Dieselfde Gees wat U gelei het, Jesus, mag daardie Gees in en deur en met ons kom werk. Dankie vir U woord wat 'n lig is vir ons pad. Dat dit 'n lewende woord is wat ons lewe vorm. Dankie vir 'n binnewêreld, ons siel, ons begeertes, die wil om te wil. Here, en dankie vir die mense wat U na ons lewens toe stuur, wat saam met ons onderskei en saam met ons op hierdie reis is. Ons wil U volg, Here, in die wildernis, woestyn ook van die lewe. In Jesus naam. Amen. As jy dalk vandag gebed nodig het of met iemand wil gesels, wil ek jou nooi om sommer na die Klipkerk toe te gaan. Daar is van ons bedieningsspan leiers wat graag saam met jou tyd sal spandeer, saam met jou en die Here. Ons gaan nou nog lekker saam kuier op die Communio en die Piazza. En onthou om te kyk op die webwerf as jy bietjie inligting wil hê oor wat gebeur in hierdie volgende tydperk en Paasnaweek. Dagboek dit, moet dit nie mis nie. Ontvang die seën van die Here. Die genade van Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die leiding, die vriendskap en die teenwoordigheid van sy Gees is en bly met jou. Amen.